is bevoorreg om vanoggend die woord van die Here met jou te kan kom deel. Ek is bevoorreg dat die Here my vanoggend gesalf en opgeroep het om die woord van die Here 'n werklikheid te kom maak in jou lewe. Ek is bevoorreg dat die Here vir my 'n woord gee wat ek vanoggend in jou kan installeer, 'n boublokkie wat ek kan deel maak van jou lewe, en van nou af elke keer as jy hierdie vers hoor of hierdie gedagte hoor, sal jy terug verlang na hierdie dag en jy sal besef en weet dat jy is meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat vir jou gesterf het. As jy vanoggend nie weet hoe kom om opgewonde te raak nie, kom ek gee jou 'n rede om opgewonde te raak. Ek wil vir jou sê dat die Here sê vanoggend vir my, toe ek op my gesig neerval, toe sê hy vir my, dit is klaar betaal. Maak nie saak wat wie teen jou wil aanspreek maak, of wat wie vir jou wil sê, of wat wie teen jou wil beledig nie, ek het dit klaar betaal. En die Heilige Gees kom tik my op my skouer en hy sê, ek is die getuie daarvan. En ek wil volgend vir jou vra, dat jy net moet besef dat die Here sê, jy is vry gekoop. En volgend wil ek vir jou lees, en ek sit hierdie week in my studeerkamer, en ach, het was een besige week, kyk, as een dag uit een week uit is, dan voel het of een week somme net 3 dae lang is, in plaas van 4 dae, en is besig, en ek is aanhoudend besig, en ek is op en af, en op en af, en op een stadium gaan sit ek daar in my studeerkamer, en ek sê net vir die Here, ek sê, Here, wat nou? Wat nou? Here, ek het nie, hoor mooi, ek het nie tyd nie. En ek kom tot die besef achter dat ek het nog nooit tyd gehad nie. Want tyd is in sy hande. En toe ek in my bed gaan lê en ek gaan slaap, toe sê die Here vir my, jy het nie tyd nie, maar ek het hierdie tyd. Want hierdie tyd is jy stil. Hierdie tyd is jou gedagtes gevange geneem. En hierdie tyd kan ek saam met jou tyd spandeer. En die Here kom en hy gee vir my hierdie woord wat ek vanoggend vir jou bring. Terwyl ek in my bed lê en slaap. Ek het hierdie week so vasgeslaap. Ek dink hulle kom my huis wegdra, ek sou dit nie eers weet nie. Want die Here het my in sy vrede laat ingaan. Om hierdie woord te gaan uithaal. Dankie mami. Verskoon my so oomblik. Moet nie bekommerd wees nie, ek het nie COVID nie. Maar die oomblik toe ek weet, dat die Here het iets besonders, vanoggend in store is, die oomblik, toe die eerste aanval, dinsdag aand by my huis opdag, en woensdag ochend die volgende een vir my wacht by die kerk, en donderdag die volgende een vir my wacht, en vrydag die volgende een my in gesig staar, en gistermiddag die volgende een voor my deur kom staan, toe weet ek, die vyand weet, daar is iets wat vanoggend moet gebeur, en as hy my aandag kan aflei, gaan ek nie hier wees nie, ek gaan nie heeltemal ten volle bewus wees, om te bring wat ek moet bring nie. Nou wat ek gaan doen is, ek gaan lê op my bed, en ek sê, Here, my vlees wil betlei, maar my gees wil net u hê. En die Here kom en hy geef my hierdie woord, en hoor net wat sê die woord, dat nou klaar die prentjie daar op, maar hoor dat sê Handelinge 1 vers 1, hy sê wel, ons gaan dit lees, hy sê vers 2 af, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees beveel gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom levend vertoon het, deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 14 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En my kernvers vanoggend is Handelinge 1 vers 4, en toe hy nog met hulle was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag. En vanoggend wil ek met jou gesels oor die woord om te wag. Wag. Jy sien, nie een van ons wil wag nie. As jy vandag praat van wag, dan dink jy aan die tou by SARS kantore wat hier om die hoek staan. Jy dink aan die tou by die lisensie kantore wat om die hoek staan. Jy dink aan tyd wat verby gaan. Jy dink aan om te wag. Dis tyd wat verloor is. Daai tyd wat jy in die banks, is 'n banke sit en wag dat iets moet gebeur. Ek wil nie wag nie. Ek het nog nooit 'n man
tegengekom, wat voor mij sê, ek hou daarvan om te wacht nie. Het is net nie in ons natuur om te wil wacht nie. As ons het ding wil laat gebeur, dan wil ons het nou laat gebeur. As ek wil hê, die Heere moet vir my ingryp, moet hy dit sommer met twee lepelkies spoedtok doen, want dit moet nou gebeur. En ek wil eers vanoggend vir jou agtergrond gee, voordat ons kan vorentoe gaan. Ek wil hê, jy moet besef, dat hierdie disippels het saam met Jesus geloop, en hulle het Jesus geken, en hulle het gesien hoe Jesus gekruisig is, en hulle het gesien hoe hy sy laaste asem uitblaas. Hulle was op hoop verlore vlakte, hulle het nie geweet wat het van hierdie Messia geword nie, die een waarvoor hulle so lang gewag het. Gaan ber hulle in een graf, en hulle weet nie wat gaan gebeur nie. En 3 dae later, toe hulle by daar die graf kom, en dit het ons laatste Sondag oor gepraat, toe is hy opgestaan, en hy het alles in die graf gehanteer, en hy het gesê, ek staan op, en ek is die lewendige God, en ek is so dankbaar, dat hy opgestaan het, en hy kom, en hy verskyn aan sy disippels, en nadat hy saam met hulle ontbyt geëet het, kom daar een disippel, en ek is die Here so dankbaar vir daar die disippel, met die naam Thomas, wat sê, as ek dit nie sien nie, sal ek dit nie glo nie. Nou kyk, ek dink hulle sou makkeliker gewag het as hy in die graf gelê het. Maar toe hy klaar aan hulle verskyn het, hoekom moet hulle wag? Ek wil almal gaan vertel dat Jesus leef. Hoekom, Here, hoekom moet ek wag? En Thomas kom en hy sê, ek gaan het nie glo nie. En terwyl hulle by mekaar kom, toe kom Jesus en hy verskyn onder hulle en hy sê vir Thomas, druk jou hande in my wonde en sien dat het ek is. Oh, mami, ek sou nie kon wag nie. Ek sou nie kon wag om vir mense te gaan vertel dat ek het my hande in die Christus gedruk en hy is werklik, hy is waaragtig lewendig. Hy staan voor my. Ek sien hom, ek ervaar hom nie. Maar hier kom die bevel in Handelinge 1. Moenie uit Jerusalem moet gaan nie. Wag. Het jy ooit vir die Here gesê, Here, maar ek wil nie wag nie. Want jy sal dalk nie herken nie, maar ek het al vir die Here gesê, Here, hoekom moet ek wag? Hoekom, Here? Ek ken 'n oom wat op 'n stadium ook die woord gekry het, hy moet wag, toe sê hy vir die Here, hy moet maar 'n bietjie begin hastig raak. As ek vandag met hom praat, dan sê hy vir my, ek is so bly ek het gewag. Ek is so bly ek het gewag. En ek wil hê jy moet besef, wat beteken dit om te wag? Maar om te wag kom van die Griekse woord af, wat beteken to stay around. That is to wait for, to keep on waiting. Dit is nie een stagnante ding wat hy sê nie. Hy het nie gesê, gaan sit net op jou bas nie. Hy het gesê, gaan bly in die omtrek, maar wees heeltyd verwagtend. Wees, daar is iets wat kom. En vir ons om te verstaan, moet ek dalk in die laaste stukkie lees. Hy sê, maar wag op die belofte van die Vader, want julle het my gesien, wat julle van my gesien en gehoor het. Wag op die belofte, wag, wees in verwagting dat daar iets gaan gebeur. Moet nie net sit nie, moet nie stagnant raak nie, wag vir iets. In die Griekse woord, kom ek probeer het uitspreek, priomio beteken om te wag in verwagting, om nie net om te sit nie, maar wat beteken om te wag, dat die Here gaan iets doen. Ons lees hierdie selfe woord, hierdie selfe konsep in die Ou Testament raak, wat sê, wag op die Here, wag vir God, wag, wag, wag. Die psalmskrywer is vol van hierdie gedagte van wag, maar waarvoor wag ek? Hy sê, en hierdie woord beteken, of is equivalent to be collected, of om to be expecting. Ek het nie ander woord as om te sê, jy moet begin om 'n verwagting te kweek hier binne in jou, en jy moet begin om te weet dat die Here wil iets in jou begin, en hy sê in sy woord, dit wat ek in jou begin, sal ek voleindig.
Maar ons probleem is, oupa, ons begin hierdie verwachting, die oomblik wanneer ons hierdie tyd van die jaar bereik, begin ons met hierdie verwachting, dat Jesus het vir my son is opgestaan, Jesus gaan my red, en het begin te koester, maar die eerste keer wat SARS jou aanslaan, dan verwacht, dan aborteer jy die verwachting. Want waar is die Here dan nou? In die tyd waarin ons leven is het nie meer snaaks om een gejaagde leven te heen nie. Dis nie meer snaaks om dinge so te laat moet gebeur nie. Dis nie meer snaaks om mense aan te jaag nie. Dis nie meer snaaks om te sê, ek het nie tyd om te wacht nie. Want as jy nie nou vir my gee wat ek wil heen nie, gaan ek net om die hoek loop en ek gaan daar koop. Maar hierdie wacht is nie een nutteloose wacht nie. Hierdie wacht is nie een tydverdruipswacht nie. Hierdie wacht is een verwachting wacht. Een verwachting wat daar is iets, daar is een belofte, daar is iets wat moet kom, daar is iets. Hoor het sê, Micha 7 vers 7, maar ek sal uitsien na die Here. Ek wil wacht op die God van my heil. My God sal my verhoor. Ek wil nie net hê die Here moet volgens my pype dans nie, nee, ek wil wag. En jy weet, oom Louis, terwyl ek so met die Here praat, toe kom ek agter ons probleem met wag, is omdat ons afhanklikheid van die Here moet verklaar, en besef, en verklaar dat ons is nie in beheer nie. Dis ons probleem met wag. En dis wat wag beteken. Wag beteken om fisies te wys met jou liggaam, dat jy verklaar dat jy is nie in beheer nie. Jy hou nie tyd in jou hande nie. En alles draai nie om jou nie. En dis 'n probleem. Vir elke man en vrou, wel, vir my is dit 'n probleem. Dis hoekom ek sukkel om in die ry te gaan staan by die munisipaliteit. Dis hoekom ek sukkel. En sien, hier is die ander probleem. Vandag hoef ek nie meer in die ry te staan by die munisipaliteit, want ek kan iemand anders betaal om het vir my te doen. Maar iemand anders kan nie vir jou wag op die Here nie. Ek kan dit nie outsource nie. Ek kan nie iemand anders se dienste gebruik maak daarvoor nie. En ek wil vir jou sê, dit is 'n groot verligting as jy in die munisipale ry staan, en ek het niks teen die munisipaliteit nie. Maar dit is 'n groot verligting as jy vir 2 ure in die ry staan, en party van julle sal nou saam my kan stem. As jy vir 2 ure in die ry staan, en jy kom maar voor en jy gee jou papiertjies in, en jy was nog nooit so bly in jou lewe om 'n groen papiertjie terug te kry nie. En jy kyk so op jou horlosie en dan kom jy achter, daar is die hele dag ook daarmee heen. Maar sien, dis nie naaste by wat hierdie disippels geervaar het nie. Dis nie naaste by wat in hulle harte gebeur het toe hulle die woord wag hoor nie. Nee, hulle het geweet, hulle gaan wag, maar daar gaan 'n reward kom vir hierdie gewag. Maar nou, wil ek vir jou sê, ek verstaan dit nie mooi nie, en ek wil probeer vanoggend, ek kan nie weet wat hulle gedink het nie, dis nie, ek was nie daar nie, maar ek wil vanoggend net bietjie mens in hierdie situasie sit, en net jy moet besef, hoor, die Here sê, julle moet wag, maar hy geef hulle Matteus 28 vers 19 tot 20 die opdrag, hy sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle, in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het, en kyk, ek is met julle, al die dae, tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Amen. Gaan, verkondig, die goeie nuus, maar wag. Ek sou baie deur mekaar gewees het. En my beste vergelyking is, as jy daar voorkom, na het die hele dag gestaan het, traffic department, sy al voorkom en daar het hier die hele dag in haar rij gestaan het en die kom daar voor en sy kyk die ID so en sy sê ish, die waarmerk is te oud, jy moet maar morgen weer terugkom.
Jesus kom en hy sê vir hulle, hy het aan hulle die mooie goed verkondig, hy het in die selle asem vir hulle gesê, wanneer ek weggaan, gaan julle groter werk doen as wat ek gedoen het, terwyl ek hier was. Maar wacht. Wacht vir wat? Ons het gesien hoe? Ons het geweet hoe? Ons het geleer hoe? Waarvoor wacht ek? En ek weet volgende veel, toe ek het my oor toe maak, toe sien ek hierdie disciples is so opgewonde toe hulle hoor, ons kan gaan vertel van wat Jesus gedoen het, ons kan gaan vertel, en net daarna kry hulle die opdracht, wacht. En gisterand, sit ek aan die sitkamer en ons kyk een program, en in die program, en dis die naast dat ek het veel kan verduidelik, in die program is het, gaan het oor moordenaars wat verlang moet goed wegkom, en hierdie twee detectives kom tot op die punt waar hulle weet wie hierdie persoon is, hulle het die evidence, hulle het alles wat hulle nodig het, hulle staan letterlijk buiten die ouse deur, en die kaptein bel ons sê, draai om, kom terug, wacht. Na 14 daarse glorie, wat Jesus saam met hulle was, wat hy vir hulle intensieve opleiding gegee het, wat hy aan hulle verskyn het, wat hy aan hulle sy laaste paar woorde gegee het, kom hy en sê, wacht, wat het die leerstelling? Ek weet nie dan nie beter of ek dit so goed sou gehanteer het nie. Want, hy het om en by 2 jaar saam met Jesus in sy leven, toe hy lewe was, sy bediening geloop, en hulle het gesien wat hy doen, en hulle het gehoor wat hy sê, en hulle het by hom geleer, en toe sy gekruisig, en hy het opgestaan, en vir 14 dae is hulle intensief besig met hom, en hy is met hulle besig, en hy geef hulle die laaste klomp woorde, hulle het hierdie opleiding ontvang by Jesus, en vir 14 dae hoor hulle intensief na sy dood, hoe moet hulle optree, en dat hulle nou die kerk is, en dat hulle nou moet sy stem dra, en dat hulle nou moet doen wat gedoen moet word, en dat hulle moet die getuies wees van sy werke, en dat hulle die hele wereld moet gaan getuig oor sy goedheid, en dat hulle allemaal moet vertel van die redding, en dat hulle die goeie nuus moet gaan vertel, maar nou hoor hulle moet wacht. Waarvoor? So, ek moet 'n bietjie water drink. Waarvoor? Dat hulle dalk bietjie wyser kan word? Sien, ons lees voorheen dat Jesus sê vir hulle in Markus 19, hy sê, en hy het hulle 2-2 uitgestuur om die woord te gaan verkondig. Waarvoor moet hulle nou wag? Die opdracht is dieselfde. Nee hoor, hulle moet wag vir iets. Handeling 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang. O, Here, dankie. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot op die uiterste van hierdie aarde. Ek het 'n bietjie krag nodig. O, Here, ek het 'n bietjie krag nodig. En dis nie Eskom krag waarvan ek praat nie. Nee, hierdie woordkrag, voordat ons besef wat beteken die woordkrag, moet ek en jy net bietjie gaan diep delf. Hierdie woordkrag verskyn 122 keer in die Nuwe Testament, en dit kom van die Griekse woord dunamis af, wat beteken, dit is a specifical miraculous power, dit is iets wat onbeskryflik is, dit is krag wat jy nie kan kry, deur om te gym, en om te oefen, en om iets te drink nie, dit is nie steroïdes krag nie, dit is nie krag wat 'n mens kan verwerk nie, dit is krag wat jou hele lewe kom verander. Nou vraag jy vir my, hoe lyk hierdie krag, pastoor? Kom, ek is bly, jy vraag vir my, hoe lyk hierdie krag? Kom, ons kyk na een van die mense, wat hierdie krag ontvang het, toe hulle gewag het. Maar voordat ons kyk, kom ons kyk, hoe het hierdie krag ontvang? Ek wil net vanoggend net vir jou sê, toe hulle gegaan het om te wag, het hulle nie gegaan in nodeloosheid en gaan sit nie. Die woord leer vir ons die volgende.
Hy sê, Handelinge 2, en toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig bij mekaar. Hulle het nie gaan wacht op een stukkie, op een kussinkie gaan neersit en sê, okay, nou wacht ons maar tot iets gebeur nie, nee. Hulle het in die binnenkamer ingegaan, die woord van die Here sê vir ons die einde van Handelinge 1 vers 25, dat hulle het opgegaan in die bokamer en hulle het gaan vergader en hulle het die Here se aangesig gaan soek om te wacht vir hierdie belofte. Ek wil vir jou vra, kind van die Here, besef jy nog wat beteken het om te wacht op die Here? En Petrus, die een onder hulle, die een wat vir my die awesomeste story het, en ek wens ek kon hom met, as ek hier nog op boek kom, gaan ek sê, Here, ek wil net eers vir Petrus sien, want ek wil sy hand skud, want jy sien, Petrus het vir my een klomp goed geleer in my lewe, en een van die dinge is, ons skryf vir Petrus, en kom ek verduidelik vir jou, hoe lyk 'n persoon, voordat die Heilige Gees oor sy lewe gekom het, en hoe lyk 'n persoon, nadat die Heilige Gees sy lewe bevange geneem het. Petrus, kom ons in Matteus 26, vers 69 tot 75, sien ons vir Petrus, hierdie Petrus kom, en daar is 'n diensmeisie, wat vir hom vra, het jy nie vir Christus geken nie? Dis 'n diensmeisie, dis nie 'n persoon met 'n AK-47 nie, dis nie die groeweneer nie, dis 'n gewone, pleinvoudige, eenvoudige meisie wat in die huis werk. En Petrus se bewe begin, sy broekies begin bewe en hy sê, ek het geensins enigiets te doen met daardie persoon nie. Dis 'n persoon wat nog nie die krag van die Heilige Gees ontvang het nie, en net so stap hy bietjie verder, en daar kom nog 'n persoon verby, en sê, maar is jy nie die Petrus, wat saam met Jesus die Nasareene geloop het nie, en hy sê, nee, ek het geen gedagte, ek ken nie die persoon van enige kant af nie, ek ontken dit. Die derde keer kom daar persoon verby, maar ek wil hê jy moet hierdie ding besef, dat dit was elke keer een geïsoleerde omstandigheid, daar was nie mense om hom nie, dis 1-tot-1 gesprek wat plaasgevind het, daar kom nog 'n persoon by hom, en sê, maar luister, is jy nie Petrus wat saam met Jesus geloop het nie, en hy sê, nee, ek het geen omgang met daar die man gehad nie, ek ken hom nie, en ek wil hom nie ken nie, en hy ontken hom helemaal, en hy sê, ek het niks met hom te doen gehad nie, dis 1-tot-1, dis nie 'n skare, hy is nie onder verhoor nie, hy is nie in die hof nie, dis net hy en daardie persoon. En Jesus kom later en kom verskyn in hom, en dis 'n preek vir 'n ander dag, en Jesus kom herstel hom vir die Petrus wat hy was, die een wat hy gesê het, op jou en jou belydenis sal ek my kerk bou, die een wat gesê het, wat Petrus het gekom in die Ou Testament, en hy het gesê, Here, U is die Christus. Hy het geweet wie Jesus is. Voordat ek verder gaan, om jou te sê, hoe lyk 'n man wat met die Heilige Gees bevul is daarnaar, hierdie selfe Petrus, wil ek vir jou vra, hoeveel keer het ons al die Here ontken, net so dat ons dat ons beter of aantrekliker lyk vir hierdie wêreld. Kom, ek stel dit so, hoeveel keer het ons al die Here ontken om wins te verkry, deur om 'n werk te kry? Hoeveel keer het ons al op ons lippe gebyt en maar net die taal gebruik laat verbygaan in 'n gebesigheidstransaksie en nie vir die Here opgestaan nie, en net so dat ons daar die wins kan kry, want ons het daar die geld nodig, ons het nodig. Ek sê in hierdie week vir 'n persoon, ek sê, moenie dink as jy in 'n gebou instap en jy is 'n Christen, dat jy gaan almal tot bekering bring as die Heilige Gees nie oor jou lewe is nie. Want jy kan niemand oortuig van sonde nie. En jy kan niemand red nie. Net Jesus kan. Maar hierdie selfe Petrus, hierdie een wat sy benetjies gebewe het, en wat sy broek nat gemaak het, toe 'n diensmeisie vir hom vra, is jy nie die persoon wat saam met Jesus gestap het nie, wat 'n 1-tot-1 conversation gehad het, en dit was nie uitgeblaker vir almal nie. Ons lees, wat doen hierdie man, nadat hy die Heilige Gees ontvang het in Handelinge 2 vers 14-21, ons sien dat hierdie man staan op die stoel, voor 'n uitverkore mense, voor 2000 plus, en hy sê, Jesus Christus is die gesterfde een, maar hy is ook die opgestaan, hier, hy is die een wat vir jou gesterf het, en hy wil jou red. Jy sien, Tannie, hulle moes nie wag, so dat hulle beter kon verstaan, hulle moes wag,
zodat hulle kracht kon ontvangen. Hulle moest wachten zodat hulle inzicht kon ontvangen. Hulle moest wachten zodat hulle kon zien wat Jesus zien. Hulle moest wachten zodat die Heilige Geest hulle kon kom vaardig maken. Hulle moest wachten. Die woord leert voor ons dat Petrus kom en hij houdt die eerste dienst na Jesus opgevaard het naar de hemel toe. En hij brengt 2000 plus mensen naar die Here naar bekering toe. Die dit niet zijn getuigenis te deel. Hierdie selfe Petrus, wat 2 hoofstukke terug, nie eers aan 'n diensmeisie wil verklaar het, dat hy ken Jesus nie. Hierdie selfe Petrus, wat op die water geloop het, wat Jesus opgetel het, hierdie selfe Petrus, wat gesê het, Here, ek sê, U is die Christus. En terwyl ek hierdie verhaal lees, word 2 dinge vir my baie mooi duidelik geopenbaar. Ek kan vandag getuig dat Jesus is die Christus. Maar ek kan hom môre ontken ook. Maar dis voor die Heilige Gees vaardig is oor my. Want jy sien, as jy eers gevul is met die Heilige Gees, sal jy dit nooit reg kry om Jesus te ontken nie. Want die Heilige Gees sal jou nie toelaat nie. Hulle moes wag. Waarvoor? Hulle moes wag dat die eie ek sterf en die Christus in hulle lewe. Hulle moes wag. O, gemeente, ek dink nie ons weet nie wat beteken dit om te wag nie. Hulle moes wag. Vanoggend wil ek vir jou sê dat die Heilige Gees wil oor jou vaardig wees. Die Heilige Gees wil jou doop. En die Heilige Gees wil in besit wees van jou lichaam om jou te gebruik as werktuig. Maar ek en jy moet geduldig wees om te wag. Die kind van die Here Petrus het gekom en hy het gewag. Hy het die beloning ontvang. Hy het die beloning gebruik om 2000 plus mense naar die Here te lei. En dis nie waar het gestop het nie. Petrus het gekom, Handelinge 3 vers 19, en sy skade weer val op 'n verlamde man. Die man staan op. Ek wil die volgende stelling maak. Ons sien dit nie meer in die kerk nie, want ons het verleer hoe om te wag. Ons sien dit nie meer in die kerk nie, want ons het verleer dat die Heilige Gees werk op sy tyd en nie op ons nie. Ons sien dit nie meer in die kerk nie, want ons laat die Heilige Gees nie meer toe nie. Kind van die Here, vandag roep die Here ons op om te sê, dis tyd dat jylle weer wag. Nie soos die wat nie hoop het nie. Nie vir tyd verdryf nie, maar dat jylle in een vorm saamkom en my aangesig soek en wag op my woord. Ons is in voorbereiding vir Pinkster. O, wat 'n dag. Moes het nie wees toe Jesus vaardig word op elke persoon nie. En watter dag sal dit nie wees, as ons nou onsself al begin voorberei en wag. Wag en verwag. Tot die Pinksterdag. Wat 'n dag sal ons nie hê in hierdie kerk, as die Gees van die Here hom kom uitstort oor elke een wat getrou gewag het nie. Here, roep ons vanoggend op en sê, dis die seisoen waar ons weer moet gaan en verkondig aan elke nasie, aan elke stam, aan elke volk,
Maar voor jullie gaan, wacht. Hoe moet ons wacht? Biddend en verwachting. Waarvoor moet ons wacht? Voor die kracht van die Heilige Geest. En dan? Dan moet ons die Geest vrylik dier ons laat werk. Hoekom? Want daar is een wereld wat Jesus nodig het. En daar is iemand, nie meer wil ek afsluit, daar is iemand wat afhankelijk is van jou vermoë om te wacht. Daar is iemand wat afhankelijk is van jou vermoë om te wacht. Kind van die Here, wil jy nie weer op die Here kom wacht nie? Nie op mense nie, nie op tydskedules nie, nie op die bank nie, nie in rye nie, maar net op die Here. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons kom vanoggend na u toe. Here, en vanoggend wil ons net kom, ons wil nie kom sit en wag, Here, soos die tydlose en on net kom wag, Here. Ons wil nie net kom vir tyd verdryf sit en wag, Here. Ons wil kom en ons wil kom wag, Here, soos die disippels gewag het, Here. Ons wil kom en ons wil in een drag saamkom en in u aangesig kom soek, Here. Van vandag af tot Pinkster toe, van ons kom en ons wil kom wag. Ons wil kom wag vir u, Here. Ons wil kom wag, Here, dat u Gees oor ons uitstort. Here, ons wil kom verwag vir die geskenk van die Heilige Gees. En ons wil kom, Here, dat u ons kan kom toerus, Here. Here, my gebed is dat u uself sal kom openbaar aan elkeen wat vandag kom wag op u, Here. Elke situasie, Here, waar mense op u wag, dat u stem sal duidelik word, Here. Here, my gebed is dat ons hierdie week wat kom in voorbereiding vir Pinkster Sondag, Here, in 'n wagtyd sal ingaan. 'N bidtyd sal ingaan, Here. 'N vasttyd sal ingaan waar ons net onsself aan U toewy, Here. Ter afwagting van die uitstorting van die Gees, Here. Ek bid, Here, dat U sal kom en die geskenke ons sal kom gee. Op Pinkster Sondag, Here. In Jesus naam alleen. Amen. Gemeente, ek wil vra dat die muziekspan vorentoe kom, en terwyl hulle opkom, wil ek julle hierdie uitdaging gee, en ek weet nie of ek volgende Sondag preek nie. Maar ek wil jou uitdaag hierdie week, om ten minste 'n uur af te knyp, in die week, en die Here se aangesig te soek. As jy al gevul is met die Heilige Gees, om weer gevul te word met die Heilige Gees. As jy nog nie gevul is met die Heilige Gees nie, om gevul te word met die Heilige Gees. En ek wil vir jou sê, wanneer ons Sondag in hierdie gebou by mekaar kom, en ons kom met daardie verwagting wat hierdie week gekweek is hier by mekaar, wil ek vir jou sê, jy gaan nie jou oog kan glo wat die Here gaan doen nie. So het ons 'n deal, kan ons hierdie week ten minste 'n uur afknyp, net om die Here se aangesig, net 'n uur. Is dit reg so? Amen. Moet ek van vooraf begin?